Kom ons wees prakties. Job 33 vers 4 sê: Die Gees van God het my gemaak, die asem van die Almagtige hou my lewend. Terwyl ons nou oor asemhaling praat, kom ons wees baie prakties. Hier is nog 3 tegnieke wat jy kan oefen. Boksasemhaling. Asem in vir 4 tellings, hou dit vir 4, asem uit vir 4 en wag vir 4 tellings. Pas die aantal tellings aan by wat vir jou pas. By asemhaling, haal rustig en diep asem, maar druk jou ore sagweg toe met jou wysvingers. As jy uitasem, hum in jou keel, voel hoe dit in jou kop resoneer. En 4, 7, 8 asemhaling. Trek jou asem deur jou neus in vir 4 tellings. Hou dit vir 7 tellings. Blaas dit stadig en volledig deur jou mond uit vir 8 tellings. Hou jou lippe amper toe sodat jou asem suis. Herhaal 4 keer. Al hierdie metodes is goed vir liggaam, siel en gees. God wil nie hê jy moet so gespanne wees nie. Kom ons bid saam. Hemelse Here, elke vader en moeder wil hê dat dit goed gaan met hulle kinders. Hoeveel te meer nie U vir U kinders nie. Maak my rustig na liggaam, siel en gees. Gee my U vrede. Amen. Die Here seën jou.